Dallas Willard was voorwaar 'n legende en 'n mentor vir baie geestelike leiers. In Amerika is daar 'n John Ortberg wat vandag nog 'n baie bekende leierskapkonsultant is. Hy is getroud met 'n vrou, Nancy Ortberg, ook sommer net vir die rekord, wat ook leierskapkonsultasie doen. En dit is vir my so mooi dat John Ortberg het eendag na Dallas Willard toe gegaan. Dallas was vir John 'n mentor gewees en hy het vir hom die volgende gevra: "Wat kan ek doen om werklike lewe as geroepene te leef?" Met ander woorde, ek is geroep deur die Here. Wat ek doen, sien ek as 'n roeping. Wat kan ek doen om werklik 'n lewe as 'n geroepene van Jesus te leef? En Dallas Willard het nie te lank gedink of geweifel voor hy geantwoord het nie. Hy het vir John Ortberg die volgende woorde gesê en dis woorde wat ek dink vir jou en vir my baie belangrik is. "You must ruthlessly eliminate hurry from your life. We live in a culture that makes busyness our business." En dis vir my so mooi speel met woorde. Ons leef in 'n kultuur that makes busyness our business. Met ander woorde, ons sien as deel van ons roeping, deel van ons business om busy te wees, besig te wees. Nou ek het geen probleem, ek wil onmiddellik vir jou sê, ek dink elke mens is besig. Ons is veronderstel om besig te wees. Ons moet produktiewe lewens lei en dis nie net ekonomies produktief nie, ook wat verhoudings aanbetref moet dit produktief wees. So ek dink almal van ons is besig. Daar's geen probleem met besig nie. Jesus was ook besig. Maar dis wanneer hurry in die prentjie kom, daardie gejaagdheid wat later jou kop, jou hart, jou hele emosionele welstand beïnvloed. Dit raak die probleem. En ek dink dis hoekom Dallas Willard vir John Ortberg reguit sê, "You must ruthlessly eliminate hurry from your life." Jesus het baie tyd met sy Vader spandeer. Kom ons noem dit sy rustyd. Hy het gaan rus by sy Vader. God self het, nadat hy geskep het, het hy 'n rusdag gehad. Nou sê ek altyd, as God moes rus, wat maak my anders? Ek is nommer 1 nie God nie, ek is ook nie sterker of beter as God nie. So hy stel vir ons 'n voorbeeld om ook rus in te werk in ons besige skedule. Busyness is nie ons business nie. Om by die Here te wees en ons krag by die Here te vind, dit is wat ons gaan suksesvol maak om as geroepenes op aarde te leef. So kom ons ruthlessly eliminate hurry from our lives. Baie sterkte daarmee, dis 'n groot uitdaging. Lieflike dag vir jou verder.